Speeltoneel is 'n opwindende nuwe konsep waardeur aspirant-akteurs en aktrises van alle ouderdomsgroepe die kans kry om hulle deurbraak te maak deur in 'n kortfilm op Via te verskyn. Audisies is landwyd gehou en die suksesvolle kandidate skuur skouers met van Suid-Afrika se bekendste akteurs en aktrises. Jy het geen vorige ondervinding nodig nie, net rou talent. En die geleentheid is vir dansers, sangers en akteurs. Kraakvars oorspronklike draaiboeke dra by tot die opwinding van speeltoneel. 'n Liefdesverhaal tussen twee mense wat op 'n unieke manier by mekaar uitkom. As ons hier is, is daar gewoonlik moeilikheid. Nee, net nog dokumente wat geteken moet word vir die besigheid. Ek verstaan nie. Ek was onder die indruk alles is in orde met die besigheid. Nee, die besigheid is besig om in die rooi in te gaan. Sien dat jou suster reeds vir die maatskappy werk, het jou pa alles in haar hande oorgelaat. Maak sin. Ek weet nie veel van besigheid af nie. So juffrou Terblanche, wat sê jy? Gaan jy die besigheid red of wil jy die besigheid verkoop? Want ek het reeds iemand wat belangstel. Ons sal alles doen, meneer Engelbreg. My pa se hele lewe is in die besigheid. Tussen Bernard en myself sal ons die besigheid kan red. Daar moet 'n manier wees. Wat maak jy? Probeer deur die finansies van die besigheid gaan, maar ek weet nie waar om te begin nie. Asseblief help. En nog geen idees. Ons loop 'n bietjie rond op die oord. Kyk as die diens en so voort en skep 'n bietjie asem. Dis 'n goeie idee, ou boetie van my. Nie net 'n charmer nie, jy het breins ook. Ja, ook net soms. Ek is so excited. Kan dit weer sê. Ek is so excited. Kom ons gaan klim in die bus. Jippie, let's go. Ek hoop daar's darm downtyd om te swem en ontspan. Ek het gesien daar's aftye vir dit op die nuusbrief gewees. Yes. Hoop julle het julle costumes ingepak. Duh, dit was ook op die nuusbrief. Moenie jy my duh nie, jy vergeet gewoonlik al. Ek het nie 'n swembroek in nie. Ag man, julle almal is net sommer vol nonsens. Nee, praat vir jouself. Jy weet, hierdie gaan goed wees vir ons. Ons verdien 'n break. Ja, ek kort hierdie break. Ek stres nou al oor die universiteit. Los die stres vir volgende week. Goeiedag, waarmee help ek? Sal net inboek asseblief. Het julle 'n bespreking gemaak? Ja, onder Roxanne. Julle is chalet nommer 12 naby die swembad. Baie dankie. Geniet elke oomblik. Die week is nog ons besig met die skoolvakansie. Met die kinders maak vir my mal. Aandag almal. Net 'n paar reëls, né? Ja. Meisies, julle is in die een kamp saam met my en julle kampleier Jackie. Alright? Ja. Kevin, en jy is aan die ander kant saam met jou kampleier Ronel. Het jy hom? Ja, juffrou. Ja. Ligte uit is 8:30. En alhoewel hierdie 'n landsdienskamp is, gaan ons hoop op pret hê. So julle moet dit geniet, né? Ja. Okay. Aandete is 7:00. Het julle hom? Goed. So, is julle reg vir hierdie ding? Ja, juffrou, ek en my span is reg vir môre. Ek kan nie wag nie. Daar is soveel om te doen en te sien. Ons meisies gaan kook. Ja. En julle Mikai? Ja, juffrou, dit gaan so lekker wees. Ja, juffrou, ek wil nou al die natuurgoeders leer. Ja. Die natuur is baie belangrik en ons moet mooi daarna kyk, né? Ja, en ons moet die hele wêreld skoon hou. En al die water. Nou ja toe. Ons gaan alles daarvan leer in hierdie week. Ek gaan die beste doen. Sien, ek gaan. Ag, is nie. Bly stil, eet jou kos. Is niks kos op die tafel nie. En is nie my ma of my juffrou nie. Hoi, Ai, ek is Heinrich. Sonja. Ek moet die swembad gaan kyk, ekskuus. Ek sien so uit na môre. Ja, het gaan lekker wees. Volgens die foto's lyk die staproete baie mooi. Jy weet, Cheryl wou nooit niks weet van stappie. Ja. Sy nie sê julle was 'n tweeling nie. Ja. Ons is soos vuur en water. Ek mis haar. Ek mis hulle net so. Kom ons maak hier klaar. Gaan ons kamer toe, pak uit en ontspan. Okay. Ek mis julle elke dag. Ek kan nog steeds nie glo julle almal is weg nie. Ek begin die klein goedjies vergeet soos mamma se drukkies en die presiese klank van pappa se stem. Selfs hoe sussie my geterg het. Maar daar is een ding wat ek nooit sal vergeet nie. Dis hoe lief julle my gehad het. Ek sal nooit vlieg in my lewe nie. Goeiemôre julle almal. Sjoe, julle is 'n lekker groep vandag. So, is julle almal reg met julle vrae, hè? Ja, juffrou. Ja, juffrou, ek het my boekie gebring. Jy boekie, jy kan nog nie eers behoorlik skryf nie. Michaela, het jy jou boekie gebring of gaan jy Katie se leen? Nee, ek het nie. Ek en Clara deel 'n boekie. Ja, ek deel Katie se boekie met haar. Altyd so ernstig. Jep, Clara is 'n ernstige natuurliefhebber, né? Nee? Jep, dis hoekom ek nie 'n boekie het nie. Papier besoedel. Ja, luister nou eers daar julle drie. Ja, dis 'n goeie verskoning. My ma sal trots wees. Ag, dankie man. My ma sal ook trots wees. Wees net versigtig julle en onthou geniet dit, né? Ek is so jammer, ek weet ek's nou so laat. Jammer julle, sy het haar maniere by die huis vergeet. Ekskuus, jy's 'n seun. Moet jy nie met jou kampleier loop nie? Ja, loop daai kant. Seuns, gross. So gross. Weet jy hoekom die naalde altyd by hulle is nie? Gaan weg, julle gaan ons kamera lens breek. Jy is net jaloers oor jy nie jou foon ingepak het nie. Sê vir hom, girl. Ons is nie eintlik hier vir foto's nie. Ons is hier vir die natuur, maar okay. Ja, whatever. Ooh, hier kom moeilikheid. Kan dit wees, hè? Sjoe, dis mooi hier, né? Baie. Ek kan nie wag vir my sundowner. As ek by die chalet kom nie. Dit sal 'n beautiful sonsondergang maak. Volg jy ons? Nee. Ek kan seker ook maar die staproete stap of hoe? Ek mag seker maar whatever. Okay, ek los julle twee alleen. Joe, kyk al hierdie mooi klippe. Wat is dit met jou en jou klippe altyd? Ek like dit, okay? Jy moet dalk argeoloog word. Wat is dit? Mamma sê dis mense wat ou goed uit die grond uithaal vir die museums. Dan moet jy dit word klink soos jy. Definitief vir jou. Dankie. Kyk, daar is ook mooi klippe vir jou, Tatiana. En kom julle reg met die name van die bome? Ons is nog by klippe, Jackie. Ons moet opskud, jong. Ons moet amper gaan. Ons kom, Jackie. Jammer. Kom span, laat ons haar name kry. Kevin kan ons nie wen nie. Lyk my Kevin is al klaar. Kom julle. Ek kom. Ek is rasend honger. Jep. Ek ook. Gaan ons oormôre weer gaan stap? Nee, genoeg stap vir my gewees, dankie. Ai, my pa se saam gestap het. Hy het dit gelove om te hike. Is jy okay? Ja, dankie. Ek is net moeg van al die excitement vandag. Ek gaan chalet toe. Maar ek is okay. Party dae beter as ander. Is net my ouers gaan nooit my graduation sien nie. Of my troue. Of my kinders nie. En wie gaan nou my maid of honor wees nou dat Cherelle weg is? Is dit so unreal en seer. Nou goed, is almal reg vir pudding? Ja, juffrou. Jammies, wat 'n pudding, juffrou? Gebraaide marshmallows? Nou goed, Kevin, gaan jy vir ons die hout regkry sodat ons die vuur kan begin? Ja, juffrou. Kan jy vuur maak, Kevin? Ja, my pa het my geleer. My pa ook. Wees net versigtig en roep as jy iets nodig het. Ons sal Jackie, maar ons sal okay wees, no stress. Wil julle my isie so lank gaan stort en PJ's aantrek? Ja. Nou maar goed, meisies, dan moet julle julle wassakkies gaan kry en julle handdoeke en dan moet julle gou gaan stort. En ek bedoel gou, anders gaan Kevin al julle marshmallows opeet. Hallo, goeiedag. Môre, Hendrik Jackie, hoe gaan dit? Lekker en jy, maat? Het jy enige nuus vir my? Ja en nee. Hoe so? Moet die mense nou die besigheid verkoop of nie? Ek probeer die Ter Blanche meisie aan die hande kry, maar sy is nie beskikbaar nie. Okay, wel maak 'n plan. Ek is nou by een van die oorde om die vibe uit te check en ek like dit nogal. Sien vir my wat jy kan doen. Ek maak so. Sal jou laat weet as ek haar aan die hande gekry het. Thanks, buddy. Chat later. Ja, so ons het 'n paar hektaar wat Hey sis. Is jy uiteindelik klaar? Vir vandag ja. Dankie vir jou hulp. Wat maak julle? Ek sit en wag vir my sundowner. En dit lyk of jy ook een nodig het. Asseblief ja. Maar dinge het beter gegaan as wat ek verwag het. Ons sal later gesels. Wat maak 'n man alleen by 'n vakansieoord en anyway? Creepy much? Nee, my pel het gekanselleer, so ek is alleen op vakansie. O, oh, okay, nog steeds creepy. Natuurlik. Gaan ons môre daai staproete gaan aanpak? Nee. Ek gaan, as jy miskien saam met my info gaan doen. Ag, asseblief Berman, ek vra mooi. Okay, laat ek net wakker word en kyk hoe voel ek, okay? Alright. Well, it was fun. Dankie vir die chat, Bernard. Ek gaan nou actual klere gaan aantrek. Cool. Sien weer. Jy like hom. Ag, jy simpel man. Gaan ons braai of by die restaurant eet? Braai. Kom ons gaan. Kom. Is julle nog oukei of is julle gordgaar? Ja. Julle kinders moet julle water drink. Dit lyk of julle dit nodig het. En as julle klaar is, dan kan julle maar so gaan verken. Ja, daar is baie voëls en veldblommetjies om te verken. En nog klippies en blommetjies. O, oh, dankie Katie. Ja, Tatiana, jy gaan mos 'n Logie word. 'n Argeoloog. Ja, dit, ek wil dit word. En julle klomp? Ek gaan 'n dokter word wat die hele wêreld gaan red. 'n Wildbewaarder. 'n Veearts of Ek worry nie. Ek gaan 'n juffrou raak soos juffrou. Dit klink fantasties. Nou maar goed, gaan en doen julle ondersoek. Ek worry nie. Ek gaan na die blomme gaan kyk. Nee, ek wil na die bome en voëls gaan kyk. Jy bedoel bestudeer. Ja, dit ook. Ek probeer net help, okay? Okay julle, kom ons gaan explore. Nou maar goed, het julle die kamp geniet? Hè? Ja, Dis goed, dis goed. En is al julle losgoed gebêre? Onthou, ons vertrek môre middag, né? Ja. Juffrou, hoe laat gaan ons môre ry en gaan ons vir oulaas kan swem? Natuurlik, môreoggend se ontbyt is hier by die swembad, waar of julle piknik sal wees waar julle kan kies en keer en te keer gaan. En ek dink na julle julle bus gepak het, kan julle kom swem. Dankie oom Darryl. Dankie, oom Darryl. Vandag was so pret. Môre gaan weer pret wees. Wie het gewen, juffrou? Sjoe, dis moeilik jong. Wie dink julle het gewen? En die wenners is julle almal. Lekker swem en dan gesels ons later, okay? Ja. Jy is so stil vandag, alles okay? Jep, alles is cool. Dit is net so lekker gewees, ek kan nie dink ons moet môre teruggaan nie. Ja, wens ek kon Sondag gewees het, maar hoe was jou staproete vandag? Dit was baie mooi, maar hektiek. Oefen is nou nie groot op my lysie, maar die alleentyd was awesome. Is bly, kom bietjie chill terwyl ons hier is. Maar hoe laat wil jy ry môre? Ons moet 10:00 uit die kamer, maar ons kan nog by die swembad sit en kuier. Ek wil net nie in die donker ry nie. Nee, klink vir my reg. Okay, ek gaan betaal en dan gaan ons kamer toe. Okay, gaan so 'n bietjie veg vir die TV. Hey sus, kon ek dan by die boeke werk na jou uitstappie? Jep. En ek mis iets groot. Want ek kan nie verstaan wat Jacques van praat nie. Die besigheid lyk sterk. Sien, ek het julle gesê, alles loop goed aan. Jou pa het altyd seker gemaak dat die besigheid loop sterk. Nou, waar kom Jacques daaraan dat die besigheid in moeilikheid is? Ai. Ja, maar julle is daarom ja, bietjie meer vriendelik met mekaar. Baie vriendeliker. Hallo julle. So is jou secret mission nou klaar? Ja, dankie. En dit het goed afgeloop. En jy? Jou besigheidsventure? Nee, ek gaan stadig. My prokureur kom glad nie meer terug na my toe nie. Wat se besigheid wil jy koop in elk geval? Ek dink ek kan seker vir julle sê. Ek wil die De Blanche oorde oorkoop. My prokureur gesê is 'n wonderlike opportunity vir besigheid en toerisme en Wat? ek dink wat? Die is ons besigheid. Ek is Sonja Ter Blanche. Die besigheid sal nooit verkoop nie. Ek het nie Ek weet nie wat is jou besiel. Jy verraaier net toe ek jou begin vertrou het. Sonja. So, die is my cue. Ek check vir julle môre. Ja. Ja. Wie is jou prokureur? Jacques Engelbrecht. Hoe weet jy? Want hy het vir ons gesê die besigheid is amper bankrot. Die Jacobs. Hy het vir my gesê julle was 'n steadfast besigheid en dat julle wou verkoop en nog op 'n goeie prys ook. Die snap. Hoe gaan Sonja my ooit kan vergewe? Ek sal met haar praat. Engelbregt, hallo. Engelbregt. Hallo nou. Wat 'n moerjok. Andries, chop, wat gaan aan? Nie my chom nie. Wat gaan aan met die te Blanche oorde? Nou, ek het jou gesê, ek wag vir die meisie om terug te kom na my. Dit sal enige tyd nou gebeur. Sy gaan nie terugkom nie, Jock. Jy verstaan nie wat jy gedoen het nie. Ek sit en lyk soos 'n jakkals terwyl jy agteroor lê en lag. Eerlikheid, jy's 'n slang laer as 'n slang. Ag, jou moer. Voel jy nou beter? Ja, baie. Dankie vir die koffie. Ag, ek sit by ons uitgesort. Waar staan dinge tussen jou en Hendrik? Jong, ek weet nie. Kyk, hy's 'n nice ou. Gee hom 'n kans. Ek dink nie hy sou die besigheid verkoop as hy weet wat hy nou weet nie. Klink nou net soos waar. Hy sê hy wil ooit weer met my praat na die manier dat ek met hom afgegaan het gesien. Well, if it's meant to be, it's meant to be. Ja, maar ek moet gaan. Bernard wag al vir my. En hou so aan. Plesier en dankie. Dankie vir alles wat julle vir ons as 'n staf doen. Soms is lekker om hier te werk. Môre môre. Kom laat weet net ons is gepak hoor. Ag, vreeslik baie dankie vir alles. Ons het dit nou regtig geniet. Ons gaan beslis volgende jaar terugkom. Die kinders het dit baie geniet hoor. Dis 'n plesier en ja, veilig ry. Ons sien julle volgende jaar weer. Totsiens. Engelbregt. Hy gaan nie meer koop nie.